Goeiemôre, broer en suster, vriend en vriendin in Christus. Ek groet jou in daardie wonderlike, soete, beminnelike naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n voorreg om vanmôre hierdie woord te kan dien. Wat 'n voorreg om in hierdie tyd wat ons bevind, nog steeds die vermoë te kan hê om met mekaar te kommunikeer, boodskappe uit te stuur, dat dit oral almal kan bereik en dat die evangelie van 'n lewende God verkondig word aan die ganse wêreld. Ek wil ook vir jou vra, stuur hierdie boodskappe uit. Stuur dit uit na ander, sodat hulle ook daarna kan kyk. En ek wil jou herinner, dit gaan nie oor 'n prediker nie. Dit gaan nie oor wie die mooiste kan preek en wie die mooiste kan praat nie. Dit gaan absoluut oor die verheerliking van Jesus Christus en die Vader. Dit gaan absoluut daaroor, dit gaan oor die openbaring van Christus. Dit gaan oor die waarheid aangaande die evangelie van Jesus Christus. Dis waaroor dit gaan. Paulus het gesê, ek wil niks anders verkondig as Jesus Christus as gekruisigde nie. So daar waar jy jou bevind, wil ek hê jy moet jou oë sluit as jy kan en dan bid ons saam. Here, baie dankie vir die voorreg dat ons vanmôre hierdie woord kan bedien. Here, ek wil bid dat die Gees die leiding sal neem, dat die woorde wat gespreek word, Here, sal opbou, dat die woorde wat gespreek word, Here, u koninkryk sal uitbrei, sal getuig van ons Here Jesus Christus. Dankie, Here, vir alles wat Christus vir ons bewerk het, vir alles wat hy gedoen het, Here. Dankie ook, Here, dat ons hierdie woord kan hê en die Heilige Gees om ons te help om hierdie woord te kan leer, te verstaan en te weet wie ons Jesus is. Here, ek bid vanmôre, Here, dat u elkeen wat hierna luister, na hierdie woord, na hierdie boodskap, Here, dat hulle oë geopen sal word, hulle verstand, Here, hulle ore, Here, Here, dat hulle sal hoor, sien en ervaar, Here, dat ons dien 'n lewende God, die God wat hemel en aarde geskaap het, Jesus Christus, wat gesterf het en vir ons 'n ewige koninkryk bewerk het. Here, ek bid dit omdat ek weet, Here, u is tot alles in staat, en ek bid dit omdat ek weet ons het 'n middelaar, sy naam is Jesus, en hy is die een wat vir ons intree. Amen. Broer en suster, vanmôre wil ek met jou gesels oor die nagmaal. Ja, daar kan seker baie gesê word oor die nagmaal. Daar is seker al soveel dinge rondom die nagmaal geskryf. Weet jy wat is baie hartseer? Dat die nagmaal in die tyd waarin ons bevind, in hierdie moderne tyd, nie altyd so belangrik geag word nie. Dat mense meer waarde heg aan tradisies en gewoontes rondom die nagmaal, as om te weet self wat die nagmaal self beteken. En dit gaan verlore. Mense is nie altyd voorberei wanneer hulle die nagmaal gebruik nie, en daarom vind daar nie altyd hierdie intense werking plaas, wat behoort plaas te vind nie. Want wanneer ons die nagmaal vier, het ons gemeenskap met 'n lewende God. En ek wil vir jou vra, ervaar jy die gemeenskap met 'n lewende God, wanneer jy die nagmaal vier? Onthou, Jesus het ook gesê, soveel kere as julle kan, wanneer julle by mekaar kom, vier die nagmaal ter nagedagtenis van my. Ek wil vanmôre vir jou gedeelte lees, daar uit Matteus 26, en jy kan solank jou Bybel daarna toe blaai, dan blaai ek ook hier na myne toe, so op in Matteus 26, daarvan vers 17, lees ek vir jou. Is 'n redelike lang gedeelte, maar ek wil graag hierdie hele gedeelte vir jou lees. En op die eerste dag van die ongesuurde brode, kom die disippels na Jesus en sê vir hom, waar wil u hê, moet ons vir u klaarmaak om die Pasga te eet? En hy antwoord, gaan na die stad, na 'n sekere iemand, en sê vir hom, die meester laat weet, my tyd is naby, by jou sal ek die Pasga hou met my disippels. Wonderlike woorde, sê vir iemand, en daar sal iemand wees, en daar sal voorbereiding wees, nee, voorbereiding vir die nagmaal, voorbereiding vir die gebruik daarvan, nee.
Vers 19, daarop het die disippels gedoen, soos Jesus hulle beveel het, en hulle het die Pasga berei. En toe dit aand geword het, was hulle met die 12 van tafel, en terwyl hulle eet, sê hy, voorwaar, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. Toe word hulle baie bedroef en begin elkeen van hulle aan hom te sê, is dit miskien ek, Here? Toe antwoord hy en sê, hy wat saam met my sy hand in die skorrel insteek, hy sal my verraai. Die seun van die mens gaan wel heen, soos daar van hom geskrywe is, maar wee daardie man, deur wie die seun van die mens verraai word. Dit sou vir hom goed gewees het, as daardie man nie gebore was nie. En Judas, wat hom sou verraai, antwoord en sê, is dit miskien ek, Rabbi? Hy antwoord hom, jy het dit gesê. Daar is soveel in daardie vers, nee. Vers 26, en terwyl hulle eet, neem Jesus die brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit, en gee dit aan sy disippels en sê, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker, en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle, en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word, tot vergifnis van sondes. Maar ek sê vir julle, ek sal van nou af nooit meer van hierdie vrug van die wynstok drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek dit met julle nuut sal drink, in die koninkryk van my Vader. En nadat hulle die lofsang gesing het, het hulle uitgegaan na die Olyfberg. Ons teksvers is vers 26 daarvan Matteus 26, maar ek gaan ook vir jou lees 27 en 28. En terwyl hulle eet, neem Jesus die brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit, en gee dit aan sy disippels en sê, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker, en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word, tot vergifnis van sonde. Nou broer en suster, ek kan vanmôre vir jou baie praat oor die Paasfees, ek kan vir jou verduidelik oor die Pasga, ek kan vir jou verduidelik oor die Nagmaal, maar wat ek vanmôre wil doen is, ek wil net hê dat jy vanmôre sal weet, wat is die belangrikheid van die viering van die Nagmaal. Dit is wat vanmôre ook in my hart is, rondom die Nagmaal. Nou ek wil vir jou sê, die Paasfees het net een nag en een maaltyd behels, so dit het een nag en een maaltyd behels, maar dit het egter by die fees van die ongesuurde brode aangesluit, en die fees het 'n week lank geduur, hierdie fees van die ongesuurde brode, so die Paasfees het by dit aangesluit. Tydens die fees is alle suurdeeg uit die huise uit verwyder. Dit moes hulle laat terugdink aan hulle voorvaders se haastige vlug uit Egipte, toe daar nie tyd was om brood met suurdeeg te bak nie. Verder het dit ook die simboliese betekenis gehad van 'n lewe wat van sonde gereinig is. So dit het ook die simboliese betekenis gehad daarvan, dat dit 'n lewe, ietsie wat weggeneem word, ietsie wat uitgehaal word. So dit het ook daardie simboliese betekenis gehad. En Paulus skryf 'n bietjie daaroor in 1 Korintiërs 5 vers 8, sê hy die volgende, laat ons dan fees vier, nie met die ou suurdeeg of met die suurdeeg van ondeug en boosheid nie, maar met die ongesuurde brode van reinheid en waarheid. Daar is soveel in daardie vers, dat ons nie meer met die ou suurdeeg nie meer met daardie ou gedagtes nie meer met daardie denke nie, maar 'n nuwe denke, 'n nuwe siening, 'n hele nuwe testament, 'n hele nuwe sakrament wat gegee word, iets wat anders gedoen word, wat 'n betekenis het van ewige waarde. Ek wil vir jou daar hier verder lees, jy kan ook gaan kyk in Markus 14 vers 1 en Exodus 12, is daar ook 'n beskrywing rondom hierdie Paasfees. En dan, tydens hierdie laaste Paasfees, volgens die Ou Testament, wat volgens die Ou Testament geskied het, alles wat volgens daarna geskied het, het Jesus een van die sakramente van die Nuwe Testament ingestel. Hier stel hy iets nuuts in, iets wat anders is, iets wat dui op iets wat nuut is, iets wat hy gaan verander.
wat voorheen op hierdie manier gedoen is, wat nou heeltemal op 'n ander manier gedoen word. En ek wil vir jou lees, daar in Hebreë 7, het die Hebreëse skrywer, wat ook 'n hoëpriesterambt bekleed, het hierdie persoon, wat dit geskryf het daar in Hebreë 7, die volgende gesê. Hy het gesê, in Hebreë 7 vers 22, in sover het Jesus van 'n beter verbond borg geword. En hulle het wel priesters geword in 'n groot aantal, omdat hulle deur die dood verhinder is om aan te bly, maar hy, omdat hy vir ewig bly, besit 'n priesterskap wat nie op die aarde oorgaan nie. Daarom kan hy ook volkome red, die wat hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. En dan vers 26 daarvan Hebreë 7. Want so hoëpriester was vir ons gepas. Hy was vir ons gepas. Een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars is en wat hoër as die hemele geword het. Prys God. Hier stel hy 'n sakrament in. Hier stel hy iets in wat niet is, wat dui op 'n ewigheidswaarde, wat dui op 'n verbond, wat dui op iets wat God bewerk het, sodat ek en jy daaraan deelagtig kan word. So wanneer ek en jy hierdie sakrament gebruik, wanneer ek en jy die nagmaal vier, dan besef ons en weet, daar is 'n nuwe verbond. Daar is iets vir ons gegee, daar is iets niets gemaak, sodat ek en jy deelagtig daaraan kan word. Ek wil vir jou verder hier lees, en dan het ek verder hier geskryf, dit het verband gehou met die aandmaaltyd. So hierdie nagmaal het verband gehou met die aandmaaltyd, en as jy gaan kyk na die aandmaaltyd van daardie tyd, was daar baie dinge rondom hierdie aandmaaltyd, hoe jy jou hande moet was, hoe jy moet sit, voete wat gereinig moet word, ensovoorts. Maar tydens die aandmaaltyd, was dit die tyd waarin die hele huisgesin, waarin almal betrokke was. Almal was deel daarvan. Dit was amper soos iets wat verpligtend was. Jy kon dit nie misloop nie. Jy sou moeilikheid gehad het, as jy die aandmaaltyd misgeloop het. Nou hier het Jesus, hierdie aandmaaltyd, hy het hierdie tyd gebruik, hierdie eenheidstyd, hierdie tyd van eendragtigheid, hierdie gemeenskapsmaal, het hy gebruik, sodat ons kan sien, ons moet dit in 'n eenheid vier. Ons moet dit met ander vier, ander wat soos ons is, ander wat ook soos ons besef, wat God vir ons gedoen het, ander wat ook so besef, dat Jesus die beter verbond is, dat Jesus die een is wat vir ons gesterf het, 'n gemeenskapsmaal, ons het hieraan gemeenskap, ons deel dit, ons is deelagtig daaraan, ons behoort nie daaroor te stry nie, ons behoort nie te stry oor die nagmaal nie, ons behoort nie te stry oor die dingetjies van, watter glas gebruik jy en watter beker gebruik jy, ons behoort nie daaroor te stry nie, ons behoort 'n gemeenskapsmaal te hê en 'n eenheid te wees, rondom die feit, dat Jesus hierdie ingestel het, om vir ons te wys, hy is die beter verbond, hy is die een, wat dit vir ons gaan moontlik maak, dat ons 'n ewigheid saam met die Vader kan spandeer, hy is die een wat dit gaan moontlik maak, dat ek en jy gereinig kan word, dat ons gewas kan word, dat ons nie meer sondaars het, wat het Korintiërs nou net vir ons sê, nie meer daardie boosheid, nie meer deel van haar ongesuurheid, maar nuwe deeg, nuut word. En dan is dit ook, as ons gaan kyk, dit is 'n gedenkmaal, omdat ons aan Jesus se lyding dink, en se dood, en wat hy vir ons bewerk het. En dit het ons ook nou oor gepraat, 'n beter verbond, wat hy vir ons bewerk het, wat hy vir ons gedoen het. En dan lees ons ook, dit is 'n danksegging, omdat ons God daardeur dank vir die werk wat Christus vir ons gedoen het, en vir die wonderlike genade wat hy aan ons bewys het. Jo, geweldig. 'n gedanksegging. Hoeveel keer gaan die kerk op sy knieë en sê, Here, dankie. Here, dankie vir wat U gedoen het. Weet jy, as ek gaan kyk, en ek dink daaraan hoe die mense van vroeër in die grond gesak het, en 'n handvol grond gevat het, en het opgesteek het en op sy knieë gestaan het, en na God toe gewys en vir God gesê, dankie Here, U het vir ons plek voorberei, U berei vir ons, U gaan ons vooruit, U maak vir ons 'n weg. Waar is dit? Waar is ons nog dankbaar
oor wat God vir ons doen? Waar is daardie wat ons op die almag vas vertrouend het ons Vader gebou? Skenk ook ons die krag, o Here, om te handhaaf en te hou. Ons moet bou op daardie. Waar is dit? Wanneer is ons dankbaar? Hoe gaan ons met watter hart gaan ons na die nagmaal toe? Is ons werklik dankbaar? Besef ons werklik wat Christus vir ons gedoen het. Ek wil vir jou hier 'n gedeelte lees, ook daar in Hebreërs 9, 'n wonderlike gedeelte. Hebreërs 9, daar vanaf vers 12, staan daar, ook nie met die bloed van bokke en kalwers nie, maar met sy eie bloed eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. Here, dankie daarvoor. Ek hoef nie elke keer te gaan offer nie. Ek hoef nie 'n tortelduif te vat en te gaan offer nie. Ek hoef nie 'n bok te offer nie. Jesus het dit klaar vir my gedoen. Dankie Jesus. Dankie dat jy dit vir my gedoen het. As jy daar in Jesaja gaan lees, Jesaja 53, en jy gaan lees, dit het God behaag, dat sy seun aan 'n kruis, dat hy so geslaan word, dat hy dit moes deurgaan, vir my en jou broer en suster, vir my en jou, dat ek en jy kan deel word, dit het hy vir my en jou gedoen. Wat meer kan ons doen, as om dankie te sê? Ek en jy het niks anders nie. Wat kan ons meer doen, as wanneer ons hierdie nagmaal gebruik, en sê, dankie Here, dankie vir wat U gedoen het, dankie Here dat U bloed genoeg was, dat U bloed die volle offer was. Hier staan verder geskrywe, van die bloed van stiere en bokke, en die as van 'n vers, wat die verontreiniges besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke, om die lewende God te dien. Halleluja, hoeveel te meer. Besef ons wat hier staan. Besef ons dit. As ons dit besef, my broer en suster, en ons vier die nagmaal, sal ek en jy opgewonde raak. En ek raak opgewonde, en baie keer sal mense sê, ja, maar hierdie ou raak opgewonde, en ek is nie gewoond aan nie. Ek wil vir jou sê, my vriend en vriendin, Christus in my, die Heilige Gees in my, my Vader, hy het gesê, ek sal by jou kom woning maak, dit in my borrel. Ek wil praat oor my Christus, ek wil praat oor my Vader, ek wil die Heilige Gees, ek wil hoor van hom, ek wil leer van my Jesus, dit maak my dankbaar. My Jesus het dit vir my bewerk. Hier staan gesê, en daarom is hy 'n middelaar van 'n nuwe testament. Toe hy hierdie nagmaal stel hy 'n nuwe sakramente. Hy word deel, dit word deel van die Nuwe Testament. Maar hoor verder, sodat terwyl daar 'n dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortreding onder die Eerste Testament, die wat geroepe is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Broer en suster, ek en jy het hierdie ewige erfenis. Wat het Paulus sê, daar is nie meer Jood of Griek nie. Ek en jy word deel daaraan. Ons word deel daaraan die oomblik wat ek en jy aanvaar dat Christus ons verlosser is. En wanneer ek my bekeer, en wanneer ek gewederbaar word, en wanneer wedergeboorte plaasvind, en ek sterf hierdie ou mens af, en ek leef nie meer volgens hierdie dinge van die wêreld nie, en ek steur my nie meer aan hierdie dinge nie, maar ek leef volkome volgens die woord van God, dan is ek deel en ek is 'n erfgenaam. Ja, het ek 'n stryd as deel van erfgenaam? Beslis ja. Maar weet jy wat? Groter is hy wat in my is, dan hy wat in die wêreld is. Is dit nie wat 1 Johannes 4 vir my sê nie? Groter is hy. Hy's meer as hy in die wêreld. En wanneer hy in Efesië by my sê, ek is tot alles in staat, wanneer Paulus sê, ek is tot alles in staat in Christus wat in my is, dan beteken dit, ek kan alles oorwin. Ek kan dankie sê. Ek kan bly wees. Wanneer ek hierdie nagmaal vier, moet ek bly wees en weet wat het Christus vir my gedoen. Lees verder, want waar 'n testament is, moet noodsaaklik die dood van die testamentmaker aangekondig word. Christus was dood aangekondig, toe die spies deurgaan en daar bloed en water uitkom, is die testamentmaker sy testament verseël. Het hierdie testament kragtig geword, het daar 'n
van krag hierdie testament geword. Wat sê die testament? Want die testament is geldig by sterfgevalle, aangesien dit nooit van krag is, solank as die testamentmaker nog leef nie. Daarom is ook die eerste testament nie sonder bloed ingewy nie. Want toe elke gebod volgens die wet deur Moses aan die hele volk aangekondig is, het hy die bloed van die kalwers en die bokke, saam met water en skarlakenrooi wol en hyssop geneem, en die boek self en die hele volk besprinkel en gesê, dit is die bloed van die testament wat God met die oog op julle verorden het. Met die oog wat God op julle verorden het. God het my en jou verordeneer. Ons is voor die grondlegging van die aarde uitgekies om deel te kan word van dit wat Christus bewerk het. En wanneer ek die nagmaal vier, dan besef ek wat Christus aan die kruis bewerk het, wat sy opstanding bewerk het, wat sy opvaar na die hemel bewerk het, wat die uitstorting van die Heilige Gees bewerk het. En ek besef dan, met 'n blye hart, wat God vir my gedoen het. God het soveel in plek gestel, soveel vir my en jou beplan. As jy gaan lees, daar in Romeine 3, het Paulus daar met die Fariseërs en die Sadduseërs, hulle het 'n hele bespreking gehad rondom die feit dat jy nie vlees met bloed kan eet nie. Maar wat het Jesus vir hulle gesê? Hy het die volgende vir hulle gesê, daar in vers 21, en ek lees vir jou daar in Romeine 3. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar, sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Jeremia 31 kan jy ook gaan kyk na hierdie. Die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Prys God. Is dit nie iets om voor dankbaar te wees nie? Ons almal het ontbreek aan die heerlikheid. Ons kon nie een deel hê daaraan nie. Maar met hierdie gedenk nagmaal, met hierdie wat ek kan ek sê, dankie Jesus. Dankie dat ek kan deel word. Hy sê, en hulle word deur sy genade sonder verdienste. Wat het ek en jy gedoen? My broer en suster, vriend en vriendin, wat het ek en jy gedoen? Niks. Al wat ons kan doen, is om dit te neem. Laat hierdie ingeplante woord in ons ingaan. Wat sê Jakobus? Ontvang hierdie ingeplante woord. Laat hierdie ingeplante woord in jou ingaan. Laat Jesus in jou gaan. Laat die Heilige Gees in jou intrek en in jou openbaar wat Jesus vir jou gedoen het. Dan sê hy, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Prys God. 'n gedenkmaaltyd. 'n aandenkingsmaaltyd waarin ek en jy kan sien wat Christus vir ons bewerk het. My broer en suster, ek kan vir jou baie lees. Ek kan vir jou nog soveel meer lees. Daar waar hy in Johannes 6:53, dit is waar hy met die Sadduseërs en Fariseërs, waar hy met hulle gepraat het en hulle aanstoot geneem het, dat die feit dat jy vleis kon eet met bloed in, en hulle het letterlik gedink aan die fisiese vlees, maar Jesus het vir hulle verduidelik, maar hulle het nie verstaan nie, net soos dit baie vandag nie verstaan, dat wanneer ek die nagmaal vier, wanneer ek die sakramente, die heilige sakramente van God gebruik, is daar krag in, daardie heilige sakramente, elkeen van hulle, waarvan die nagmaal en die doop, waarvan dit ingesluit is, het elkeen 'n kragtige werking, het elkeen 'n bepaalde invloed op die feit dat ek en jy kan deel word van die ewige lewe, kan deel word van die koninkryk van God. Nou as jy kan kyk daar in Johannes 6:53 staan die volgende, en Jesus sê vir hulle, dis nadat hy met hulle gepraat het, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. So wanneer jy hierdie nagmaal vier, dan het jy deel hieraan. Dan sê hy, Jesus, ek aanvaar U as die lewende brood, want hy sê, ek is die lewende brood, ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid, en die brood wat ek hom sal gee, is my vlees, wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Prys God. Wanneer ek hierdie nagmaal vier, dan is dit hierdie vlees, wat Christus gegee het, sodat ek en jy verlos kan word, dat ons rein voor God kan staan, dat ek en jy erfgenaam kan word, van 'n beter verbond, van 'n koninkryk. As jy daar gaan lees in 1 Johannes 5 vers 7,
word die volgende geskryf. Ek wil eintlik daar lees van vers 5 af. 1 Johannes 1 vanaf vers 5. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig het. God is lig en geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen ons nie die waarheid nie. Hoe lyk dit vandag? Mense wat sê, hulle het 'n godsaligheid in hulle. Mense wat sê hulle het God in hulle, maar hulle het die krag daar, hulle het dit verloon en hulle het nie meer die krag nie. Die krag is nie sigbaar nie. Hulle het verloon. Daar staan geskrywe, maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Halleluja, die beter verbond, dit wat Jesus bewerk het. As ek en jy gaan lees verder, vers 8, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Van alle ongeregtigheid te reinig. Hy is getrou. God hou by dit. En daarom, my broer en suster, wanneer ek en jy die nagmaal vier, dan kan ek en jy opgewonde raak. Ons kan opgewonde raak, ons kan bly raak, want Jesus het vir my en jou 'n beter verbond bewerk. Hy is die testamentmaker, hy het die testament van krag gebring, deurdat hy gesterf het, opgestaan het, opgevaar het, die volkome offer gebring het, sy bloed, die versoendeksel geplaas het, sy bloed is nog in die hemel. Dit spreek van beter dinge as die bloed van Abel. Dit spreek nie van wraak nie, maar dit spreek van verlossing. Van verlossing vir my en jou. So wanneer ek en jy die nagmaal vier, my broer en suster, is dit 'n danksegging, want ek en jy besef wat Christus vir ons gedoen het. Ek gaan vir jou 'n gedeelte daaruit lees en ons gaan oorgaan met die bediening van die nagmaal, so jy kan, solank broer en suster, daardie reg kry, daardie nagmaal. Ek blaai so lank daar na 1 Korintiërs 11 toe. 1 Korintiërs 11 vers 23. Ek blaai so lank soontoe. Dit is, hierdie gedeelte is vir my 'n treffende gedeelte. Want jy sien, Paulus was nie deel van daardie in Matteus 26 nie. Paulus het nie aan daardie tafel gesit nie. Maar jy weet, toe Christus aan hom geopenbaar word en Christus met hom meedeel en die Gees van God met hom meedeel, toe ontvang hy presies dit wat Christus wou gehad het, sy disippels moes weet. Toe ontvang hy presies dit. So Paulus is soos ek en jy, dit word aan ons geopenbaar, en as ek en jy Christus aanneem, en die Heilige Gees leer ons van Christus, en Christus woon in ons, en die Vader kom woon in ons, en ons is 'n seun en dogter van 'n lewende God, dan verstaan ek en jy ook hierdie soos Paulus dit hier verstaan het. Want Paulus het hierdie so ontvang. Hy het dit so ontvang. Ek dink baie keer het die disippels nie altyd 100% verstaan nie. Dadat hulle oë geopen is, Jesus oor hulle geblaas het en hulle gewag het om deur krag aangedoen te word en die Heilige Gees uitgestort het. En Petrus daardie greep hulle gesê het, maar ek het nie vir jou goud en silwer nie, maar wat ek vir jou het is Jesus Christus. Daar dink ek, en ek weet, het Petrus ten volle besef, hierdie wat Paulus ook hier besef het, rondom die krag wat Christus vir ons gegee het, om sy kinders te wees, die krag rondom verlossing. Nou ek wil vir jou lees uit Korintiërs, en daarmee wil ek dan saam met dit die nagmaal bedien. Want ek het van die Here ontvang, 1 Korintiërs 11, vers 23. 1 Korintiërs 11, vers 23. Want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. Die nag waarin hy verraai is, het hy brood geneem. En nadat hy gedank het, sy Vader gedank het, want hy het geweet, sy Vader gaan hom op laat staan uit die dood. Nadat hy sy Vader gedank het, het hy dit gebreek en gesê. Nadat hy sy Vader gedank het, het hy dit geneem, gebreek en gesê,
neem, eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word, doen dit tot my nagedagtenis. Doen dit tot my nagedagtenis. Prys die Here. Broer en suster, ek en jy het 'n gemeenskapsmaaltyd. Ons het deel geword. Ons is deel. Ons vier hierdie, ons is deel. Ons is deel van dit. En nadat hy hierdie brood geneem het, het hy die beker gevat na die ete met die woorde: hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Prys die Here. My broer en suster, die bloed van Jesus Christus reinig ons van alle sonde. En elkeen kan deel hê aan hierdie. Elkeen, want ons het gemeenskap in Christus Jesus. Ons is sy kinders. En daarom kan elkeen wat 'n kind is van Jesus Christus, wat Jesus Christus aangeneem het, hierdie maaltyd vier ter nagedagtenis van wat Christus vir ons gedoen het. Kom ons sluit die oë. Here onse God, baie baie dankie my Vader Here vir wat Jesus vir ons gedoen het. Dankie Here dat ons dit nou kon vier. Dankie Here dat ons nou kon ervaar Here 'n gemeenskapsmaal. 'n dankie sê Here. Dankie Here vir wat U vir ons gedoen het. Dankie vir die bloed van Jesus. Dankie daarvoor Here. Want ek uit my eie en elkeen van ons, Here, sou niks kon doen en niks, Here, uit onsself kon verrig om dit te kon bewerk nie. Maar Jesus het dit vir ons kom doen. Jesus het vir ons aan die kruis gesterf, opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en daar is hy aan die regterhand, en hy kan nog steeds volkome red en verlos. Prys U daarvoor, Here. Dankie daarvoor. Dankie Jesus vir wat U vir ons gedoen het. Ek prys U daarvoor. Here, gaan met elkeen wat nou gekyk het, elkeen wat nou deel gehad het aan hierdie gemeenskapsdiens, dat hy of sy en elkeen wat daaraan deel gehad het, sal besef, U reinig van alle sonde. U reinig ons van alle sonde. Ons staan voor U skoon, bloed gewas, nuut, Here, want U het dit moontlik gemaak, Jesus. Dankie daarvoor. Ons bid dit, Here, in daardie naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Mag jy verder 'n wonderlike dag hê, en mag jy elke keer, wanneer jy hierdie nagmaal vier, weet wat Jesus vir jou gedoen het. Amen.